Kindersenter. Kinders moet self leer kies. Het julle geweet dat volgens navorsers die gemiddelde volwassene ongeveer 35.000 keuses per dag maak? Op watter stadium moet 'n kind dan begin leer om hulle eie besluite te neem? Dit bly steeds die rol van mamma en pappa om versigtig te besluit watter keuses binne my verantwoordelikheid en begrip val. Ek kan byvoorbeeld toegelaat word om 'n trui of 'n baadjie aan te trek, maar nie toegelaat word om glad nie 'n warm kledingstuk aan te trek nie. Dames en here, ek wil graag begin oefen om my eie keuses te maak binne perke. Hier is 'n paar redes hoekom ek sê dat kinders self moet leer kies. Een van die redes is dat dit verantwoordelikheid leer. Marisa Kaniotis, 'n woelskooldosent, skryf in die artikel: Kinders moet ook self leer kies op Marula Media 9 November 2021. Dat kinders wat die geleentheid gegee word om besluite te neem, neem verantwoordelikheid vir hulle besluite en leer om verantwoordelik op te tree. Hulle neem ook eienaarskap van hulle besluite. Wanneer ek kies om nie my huiswerk te doen nie, kan ek mos nie vir mamma kwaadlik neem wanneer meneer Pieter vir my uitskryfwerk gee, omdat my huiswerk nie gedoen is nie. Ek gaan beslis volgende keer eerder my huiswerk doen. Nog 'n rede hoekom ek sê dat kinders self moet leer kies, is dat kinders 'n goeie selfbeeld kweek. In die artikel Wenke om 'n goeie selfbeeld te kweek op afrikaans.com sê Wilna van Rooyen dat as jy iets doen, bou dit selfvertroue. En selfvertroue bou 'n sterk selfbeeld. Voordat ek kon fietsry, het ek nie vertrou dat ek kon fietsry nie. Nadat ek 'n paar keer afgeval, terug opgeklim en om die blok gery het, het ek vertrou dat ek kan fietsry, omdat ek dit al gedoen het. Net soos dit met keuses. Jy kry selfvertroue hoe meer keuses jy maak en wanneer jy sien dat jy dit self kan doen. My laaste rede is dat keuses kinders leer om probleme op te los en besluite te neem. Carla Ann de Tooy sê in 'n artikel van Solidariteit van 'n jaar gelede: Gee jou kind vlerke, maar leer hulle om te vlieg. Dat in plaas van om elke fout te probeer voorkom, moet ouers hulle kinders ondersteun om uit daardie fout te leer. Dit ontwikkel hulle probleemoplossingsvaardighede en dit gee kinders die vermoë om moeilike situasies te hanteer. Dit is ouers se taak om kinders te help om deur hulle foute te werk en oplossings te vind, eerder as om probleme vir hulle op te los. Voorsitter, dames en here, daarom is dit belangrik dat ons kinders die geleentheid gegee word om self te kan kies, sodat ons kan kinders wees wat verantwoordelik is, met 'n goeie selfbeeld en wat probleme kan oplos en logiese besluite neem. Laat ons die voorbeeld wees van kinders wat kies om die regte besluite te maak. Baie van ons keuses beïnvloed nie net onsself nie, maar ook ander mense rondom ons.